Hallo, ek is Helene en ek gesels met Dr. Mark Opperman van Dr. Mark Estetics. Mark, welkom, dankie vir jou tyd. Dankie, Helene. Ek dink een van die goeders wat ons baie sien of hoor van deesdae is Brotox. Hoe gewild is estetiese behandelinge by mans? Wie, ons begin meer en meer mans kry wat in die praktyk instap en sê, wat kan jy vir my doen? Meeste van hierdie ouens is manne wat in posities sit waar hulle die hele tyd op kamera is of hulle sit in 'n boardroom en hulle moet present en middle management of executives en hier is 'n jong ouetjie wat lekker aantreklik is. Ek het nog al die energie in die zest en wie jy, ek moet competeer. Ek moet die speelvlak gelyk maak. Grootste goed wat ek in die praktyk sien is diep lyne, veral in die fronslyne. So hier sien die twee lyntjies tussen die wenkbraue. Lyne op die voorkop. Ek hou nogal van lyne om 'n man se oë. Ek dink 'n man se karakter sit rondom sy oë. So ek dink nie ons moet heeltemal die laglyne om die oë wegvat nie. Dan sit ons ook met volumeverlies. En hier is die grootste volumeverlies wat ons sien in die middel van die gesig, hier op die maxillaire area, waar die, soos ons ouer word, die struktuur van die skedel verander. As ons na die orbit of die oogkas self kyk, soos ons jonk is, is die oogkas lekker rond. En dan sit jou oogbal daarin. Maar soos ons ouer word, begin hierdie oogkas vervorm en hy word meer ovaal. En nou kry ons leë areas waar daar nie ondersteuning is nie. En ons begin die traantrof deformiteit kry. En ek dink ons het 'n baie goeie voor en na foto daarvan. Die volume verlies die onderliggende vet strukture wat bo op die been sit, begin ook disintegreer en 'n bietjie migreer. En dit veroorsaak dan vir ons verdere ondersteuningsverlies in 'n leë oogkas. So die oë lyk bietjie dieper, hulle lyk bietjie moeg, ek het donker kringe, ek het selfs eye bags, ek het nie 'n beter woord om dit te beskryf nie. En dan sit ons ook met die neusmondlyne wat besig is om te vorm. Vir ons jonger mans en selfs vir die ouer mans, gaan dit bietjie meer oor struktuur. Ek dink almal van ons wil daai tipiese reghoekige skerp lyne in die gesig hê. Die skerp kaak, die lekker sterk breë ken, reguit neus. En dit kan ons ook baie effektief aanspreek met ons tissue fillers. Daar spesifieke fillers wat ons sal gebruik om strukture in die gesig te gee en vir manne werk dit baie goed. Meeste van die ouens begin agterkom soos ons ouer raak ons bietjie jowly. Maar almal van ons wil soos Brad Pitt lyk. En dit is iets binne ons vermoë. Wat ek dink mans moet besef is dat dit gaan nie om soos Barbie doll of Ken te lyk nie. Dit gaan nie daaroor om toeganklik te lyk, gesond te lyk. Ons het nie nodig om al die beweging in die gesig weg te vat nie. Asseblief, ons moet dit nie doen nie. Ons kan net daar waar ons begin tekort skiet, kan ons net bietjie meer definieer. Dit laat ons meer aantreklik lyk en ons laat ons meer bietjie gesond lyk. Ek dink vir manne is die grootste goeders, maar die uitdrukkingslyne, veral tussen die oë, eye bags of gesonke oë en traantrof deformiteite en dan die diep lyne rondom die neus en by die mondhoeke en 'n sterk kaak. So daar is lekker behandelings, maklike behandelings, effektiewe behandelings. Maak en op watter ouderdom moet mans begin kyk hierna? Ons gesê die vrouens hier van so laat 20s. Ek dink vir die manne is dit kan ons dit bietjie later doen. Dit hang nou af van wat jou beroep is of wat jy wil wys. Ek dink nie daar's 'n verkeerde ouderdom om hier te begin nie. As ons net 'n sterker kaak of 'n sterker ken of 'n meer reguit neus wil hê, enige tyd van jou vroeë 20s af. En soos ons ouer word, verander ons behoeftes. Die vel word bietjie ouer, ons verloor kollageen.
Ek verwys na een van die foto's waar ons hier kan sien waar die vel regtig begin hang en leerer lag geraak. En as ons een van ons biostimulators gebruik, dan kan ons hierdie aging wat ons in die gesig sien omskakel. Soos vrouwens kry mans ook maar bietjie sagging, verlies van laksiteit in die vel, bietjie volume verlies, wat 'n mens dan effektief kan aanspreek.